Hi, welkom. Vítejte v woordskole Lukas by Bestudy. En hier op my tafel waar ek nou sit hier buitenkant, dit is 'n heerlike dag vandag, regtig. Maar die snaakse ding van Hermanus is, jy kan duidelik sien hoe skuif die aarde volgens die seisoene teenoor die son. Hier in Hermanus is dit nogals duidelik waarneembaar, en hierdie tyd van die jaar, as die son baie laer as wat hy gewoonlik is, en hierdie stoep kry nogals vreeslik son dan nou. Maar soos wat die jaar nou vorder en die seisoene vorder, dan kan jy duidelik sien, die son kom partykeer hier reg bokant hier oor ons, maar nou kom hy is net so. Maar nou, as die son so skyn, ek onthou toe ons in Zambie was, nou die dag vir iemand vertel, by die Victoria Valle in die Zambiese kant. En toe sê ek vir Pippa, terwyl ons daar staan, die Bybel sê dat Jesus se stem is soos die stem van baie waters. En die groot ding van groot waters wat val, is dit vul jou met ontzag. En as jy daar by die Victoria Valle staan, en jy is daar onder daar by die kookpotte, en die geweldige waters wat so afval, en dan die sprei wat reën, het reën mos helder oor dag, as nie 'n wolk nie, en jy reën papnat. Maar dan besef jy, as jy nou dit sien, en jy so moet ontzag hier by die waterval, en jy dink nou weer in Openbaring hoofstuk 1 in die stem van Jesus by waters, die ontzag van sy stem, en dan die beeldspraak is so treffend. Nie? Maar die een ding van die son wat nou so helder skyn, dan dink ek aan dieselfde Openbaring wat sê Jesus se gesig skyn soos die son in sy krag. En soos ek nou ouer word, raak ou se oë ook nou meer sensitief vir die son. Maar as jy hom nou dink, die son wat skyn in sy krag, nê, die ontsettendheid daarvan, so die parallelle en die betekenis is so kosbaar, die manier hoe Johannes dit in Openbaring beskryf, om Jesus te beskryf in sy heerlikheid, die regter van God, die primarius van God. Ja, is 'n kosbare ding om te verstaan. Maar Lukas hoofstuk 8, ons het in die vorige video gedoen, die ryk jong man, en Jesus wat vir hom sê, sê nie, jy gaan verkoop al jou goed, gee die geld, en die armes kom hier en volg my, en die man is toe bedroef. En stap toe weg, en die disipel sê, maar wie kan dan gered word? En Jesus sê, wel, wat by die mense onmoontlik is, is by God moontlik. Dit is wel by God moontlik, om enige iemand te red, en sy hart te draai. En daar is baie ryk mense, wat terwille van van Jesus alles prys gegee het, en besitters van die koninkryk geword. Maar daar is baie mense wat nie bereid is nie. En jy hoef nie 'n miljonair te wees om dit moeilik te vind nie. Jy kan ook maar net gewoon wees, net met jou gewone ou goedjies en besittingkies en regte en voorreggies wat jy nou het, is net vir jou so dierbaar. Ek onthou in ons familie jare terug, soos die ouer mense nou begin sterwe, en dan kom jy agter hoeveel waarde heg mense aan goedjies, asbakkies en potjies en stoeltjies en tafeltjies. En jou goedjies, die jou goedjies, en ons klou voor verbeter, en ons hou goedjies vast. Jesus dag dit natuurlijk direk uit. Reg. Lukas 18 vers 31, Jesus voorspel sy lyde. Ons gaan daardoor, Jesus het die 12 by hom geneem, en vir hulle gesê, kyk, ons gaan op na Jerusalem, en alles wat die profete geskryf is, sal in die seun van die mens vervul word. Want hy sal oorgelewer word aan die heidene en bespot en mishandel word en op hom sal gespoeg word. En nadat hulle hom gegeesel het, sal hulle hom doodmaak en op die derde dag sal hy opstaan. Maar hulle het niks hiervan begryp nie en die woorde was vir hulle bedek en hulle het nie verstaan wat gesê is nie. Een mens wonder, hoekom het hulle nie verstaan nie? Want dit is verbuisterend die detail wat Jesus uitlig oor wat vir hom voorlê. Dis nie net dat hy, jy weet, in die algemeen weet, ja, hulle gaan hom nou vang en dan gaan hulle hom mishandel en martel en so aan. Hy weet presies wat gaan hulle doen. Die detail, is verstommend, as jy het lees, nie? Jy lees het dan, jy gaan, wat? Nee, geweldig. So, gepraat van om jou lewe neer te lê. En dan nou, Jesus kom nou net uit die gesprek met die ryk jong man en Jesus sê, maar, jy weet, lê alles neer. En, sê, maar, dis precies wat Jesus doen. Dit is precies wat Jesus doen. Dit is nie net dat hy wat sê, moeilike goed dink vir mense om te sê nie. Hy doen elke liewe ding wat hy sê, want hy is die openbaring van Godse gerechtigheid.
wat is recht en verkeerd? Het is niet net dat hij die openbaring is in die uitlee daarvan. Het is ook dat hij die openbaring is in die vervulling daarvan. So, dis nie net dat hij weet wat om te doen, dis dat hij dit ook doen. Dis nie net dat hij die mensen oproep tot volkome gehoorzaamheid en loyaliteit aan God nie. Dit is dat hij ook volkome gehoorzaam en loyaal is aan die Vader. So, jy kan het zien in wat een mate openbaar Jezus die gerechtigheid van God. En die detail wat hij uithaal is, hij weet precies, het is geweldig, precies wat hulle gaan doen. En dan, die andere ding wat voor mij vreselijk opvalt daar, is die feit dat Jezus sê, maar het is totale vervulling van die skrifte. En soos die profete gesê het. En Jezus' pad van gehoorzaamheid is al vooruit openbaar. Nee, ek vir my, as pres die woord voorspel, dit is vooruit geopenbaar deur die Heilige Gees aan die profete, eeuwe en eeuwe voor Jezus' geboorte. Precies wat hy moet lei, so dat staan. En alles wat deur die profete geskrywe is, sal aan die seun van die mens vervul word. Wat net vreemd is, is dat die disciples dit nie verstaan het nie. Nou, ons kan twee dinge moontlik op die tafel sit vir hoekom het hulle nie verstaan nie. Ons kan sê, aan die een kant kan ons sê, God het net gemaakt dat hulle nie verstaan nie. Ons kan dit sê. Met andere woorde, so ooglopend, Jesus sê, hulle gaan my vang, hulle gaan my slaan, hulle gaan my spot, hulle gaan my martel, hulle gaan op my spoeg, en hulle gaan my geesel. Wat van dit is onverstaanbaar? Nee, tensy, aan die een kant, God jou net wasig maak, dat jy nie verstaan nie. Het is die een ding. Die ander ding, wat ons ook op die tafel moet sit, as een moontlikheid, vir hoekom hulle nie verstaan nie, is net omdat het nie binnen hulle veld val nie. Jy weet, hulle dink aan Jesus en aan die Messias, en dit moet eindig, of nie eindig nie, dit moet culmineer in een triomf. So, die arrestatie en bespotting en marteling en geeseling en so aan van Jezus, val net nie binnen die raamwerk nie. Dit is net buiten jou raamwerk. Kom, geef die, dit is nou nie een precieze voorbeeld van wat ek nou van praat nie, maar dit sal jou min of meer idee gee. As jy met een student praat, nee, jy is nou die docent, jy praat met een student, of studente, en jy praat met hulle oor fietsry, maar hulle het nog nooit in hulle lewe fiets gesien nie, nee. So, miskien nie een goeie voorbeeld, as ek nou geen nie, maar jy sal idee, ek het nog nooit een fiets gesien nie, nog nooit probeer op een rij nie, dan praat jy, alles wat jy sê is waar, oor die samenstelling van die fiets, oor wat het verg om een fiets te ry, die balans, hoe hy werk, die mechanisme, alles wat jy sê is absoluut die waarheid. Hulle kan het glad nie relate daarmee nie. En het val net nie binnen in hulle, ja. Dan bring jy je fiets en sê, hier is een fiets, so lyk je fiets. Sê, probeer om ry in die ou klim op, slaat neer. Jy weet, een ander ou kry dit reg om 3 meter ver te vorder, maar dit is so. En dan doen jy die selle lesing weer, en dan skielik is al die studenten weet precies, rarig is dit, want skielik is het nou binnen in hulle focus. So alhoewel jy iets gesê het wat waar was, het het net nie in hulle skootsveld geval nie. Nou moet een mens sê, maar wat is die meest waarschijnlijke rede hoekom die disciples nie verstaan het nie? Was dit omdat God hulle as pres nie laat iets verstaan wat so ooglopend en makkelijk is nie? Jy sit hier om die tafel en vertel vir my familie, luister, dis wat my gaan gebeur, oor 2 weke van nou af gaan hulle my arresteer en gaan my tronk gooi en dan is daar een valse verhoor en dan gaan hulle my ter dood veroordeel en so aan. Wat is daar om nie te verstaan nie? Is dit omdat God hulle nie laat verstaan het nie? Of is dit omdat het buiten hulle verwachtingsveld val vir Jezus? Dit pas hulle net nie. En ek is geneig na die tweede een. Ek neig na die tweede een. As 'n verduideliking, hoekom die disciples nie verstaan het nie. Hier is my rede, hier is een van my redes.
Onthou jy dat Jesus het vertel van sy lyding? En toe het Petrus vir hom gesê, hom bestraf. Nee. En toe bestraf Jesus vir Petrus en sê, gaan weg agter my Satan. Luister nou mooi. Jy bedink die dinge van mense en nie van God nie. So Jesus sê vir hulle, hierdie is Godse gedagtes. Dit kom deur die profete, hy het dit aan die profete openbaar soveel eeuwe terug. Hierdie is wat God bedink. Maar hulle bedink nie wat God bedink nie, hulle bedink wat die mense bedink. Hulle bedink hulle eie begeertes en hulle eie drome en hulle eie ideale en hulle eie ideale uitkoms. Dis wat hulle bedink, nie wat God bedink. En daarom mis hulle dit. So Jesus sê dit, dis so ooglopend. Ek bedoel is nie dat hy in kode praat nie. Hy praat duidelik, hulle gaan op my spoeg, hulle gaan my slaan en my met 'n geesel en so aan en so aan en so aan. En hulle verstaan nie. Ek neig om te sê, maar dit is die rede hoekom, want het val nie binnen hulle skootsveld nie. Want daar's heel wat kere waar Jesus sê, maar God het dit aan julle openbaar, aan julle word dit gegee om die koninkryk te verstaan. Want hulle vra, en Jesus openbaar dit aan hulle. En so lank as wat hulle, en dit bring my terug na die kindertjies toe, jy weet, as julle die koninkryk nie ontvang soos 'n kind nie, dan sal julle nie kan ingaan nie. En om het te ontvang is net om oor te gee, soos 'n kind. Jy gee net oor en jy sê net, ja, dis reg, en jy gaan daarmee. Maar daar's weerstand in hulle harte oor hierdie spesifieke ding, en daarom maak het net nie vir hulle sin nie, want hulle beer in 'n bepaalde richting. En ek dink daar's 'n geheim daarin, om te beer in Godse richting, om uit te vind wat is op Godse hart, en in sy richting te beer. Ek wil so baie daarover sê, het laat my dink aan die situasie in die Oekraïne ook. Jy weet, as mens nou bid vir die Oekraïne, of jy nou in die Oekraïne is, en bid vir jou dorp wat nou onder aanval is, of binnenkort aangeval sal word, en of jy nou in Suid-Afrika sit en bid vir die mense in die Oekraïne, maak seker jy weet in watter richting beur Godse hart. Jy sê, want anders bid jy uit jou prentjie uit. Jy bid uit jou siening uit, en jy mis dit heeltemal waarmee God besig is. Daarom is het so belangrik om uit te vind wat sê God. Jy weet, Jesus sê, God sê, deur die profete, eeuwe gelede al, deurlopend, dat dit en dit en dit en dit gaan gebeur met die Messias. Hier staan dit, dis wat God sê, wat pas nie my prentjie nie. En daarom kyk ek het net mis. Jy weet, ek kyk het net mis. Miskien is 'n beter voorbeeld om vir jou te gee, is iets wat met my nogals gereeld gebeur. Kom en sê, ek soek my pen. Nou sê ek vir papa, nou soek ek my pen, ek soek my pen, ek kry nie my pen nie, ek kry nie my pen nie. Ek sê, papa, het jy nie my pen gesien nie? En sy sê, hoe lyk hy? En ek sê, dis so rooi, hy het so rooi kleer, hy het so rooi in die buitenkant. En dan kry sy, en sy sê, maar is hierdie nie jou pen nie? En dan wys sy hom vir my. En dan sit 'n gele. En dan lê die pen somme oop en bloot. Hy lê somme daar. Maar ek het gesoek vir 'n rooi pen. En dan loop ek verby die geel pen. En ek sien hom met die raakie. En dat dit waarskynlik presies wat nou hier gebeur. Jy het 'n prentjie en jy jaag jou prentjie na sonder om te sien wat is God se prentjie. En dan mis jy. Mis dit totaal en al. Ja, ek dink dis 'n goeie verduideliking van hierdie gedeelte.